Ja. Jy mik vir die blikkies en jy skiet dit. Dis wat 'n man doen. Skote betoers. Maar sy ken hom skaars. Ek bedoel, is jy seker? Ek sê maar hom, maat. Oh. Eina. Eina! Oh. Ja, ach nie, rol rond, maat. Jy moes my net nog gesien het. Jammer! Oh. Thomas, is jy okay? Hy me geskiet! As jy skiet, skiet jy dood! Brennan moet dit ook doen! Nee, ek het nie! Oh, ons moet help kry! Help! Bel die ambulans! Bel die polisie! Is jy mal? Jy kan nie die polisie bel nie! Hey. Is jy okay? Ek dink jy sê net ek het Thomas doodgemaak! Oh nee! Hey! Hoe getroos jy hom? Hy het my geskiet! Kan jy ten minste opstaan? Ek sal probeer. Thomas! Ek sê maar ek wil net 'n goeie getroude man wees. Jy het gesê man, nie getroude man. Hoekom doen jy wat ek sê? Jy gaan okay wees, jy gaan okay wees, ons moet okay wees op my bed vas. Jy moenie my los nie. Ek sal nie. Ek sal nie spaar jou energie. As ek doodgaan hè. Nee, jy moenie so praat nie. Ja, reg. Sê dit nie maak nie. Eilik, dis nie so probleem. Almal kom hier. Dis net 'n skaafwond. Wat? Ja, die koel het seker gerikosjé of iets, jou been, dit bloei nie, dus net 'n klein skrapmerkie. Letterlik net 'n nuwe chino nodig. Ah. Sy so, gaan nie dood nie. Great. Nee, lyk my nie so nie. Yes, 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 yes. Kom maar, dan kies jy. Daai het definitief weer voet getref. Daai is raak. Dis baie, dis baie. Kom hier. Johnny. Ek is nou tot my tier, ek jy. Waar gaan jy aan? Ek los jou op en jy moet mekaar uit. Johnny, bel die ambulans. Thomas, moet jy dood gaan nie. En Danny. Hou op om my personeel te skiet. Jy lag my nog hard aan van gee. Dit was al sferdie. Sferdie. Yeah.